Солнце подрез. Ek klim vanoggend in my kar, ek vat die pad. My koffie is nog warm, my oggend lyk nog glad. 5 minute later wonder ek met groot respek of iemand dalk die padreëls in 'n laai gaan wegsteek. Een ry links, een ry regs, een ry sommer skeef. 'n Kar staan in die middel soos 'n braai wat nog moet leef. Die verkeer beweeg so stadig soos 'n skilpad op vakansie en almal sit so rustig, dis amper meditasie. Wat 'n padreëls, wat 'n padreëls. Wie het hulle laas gesien? Gaatjies hier en lyne daar, die pad lyk amper soos 'n kunswerk in wording. Wat 'n padreëls, wat 'n padreëls. Ek probeer maar net verstaan. Ek kyk links en kyk regs en hoop my kar onthou nog self waarheen om te gaan. Waarheen om te gaan. Daar kom 'n taxi aangery met groot selfvertroue. Hy draai soos iemand wat sy eie kaart gebou het vir die ou dae. Hy stop vir 'n passasier, toe nog een, toe nog 'n paar. Teen die tyd het ek amper 'n nuwe verjaarsdag gehad in my kar. 'n Man staan langs die pad en kyk na sy foon. Hy wag vir 'n boodskap soos iemand wag vir 'n miljoen. Die verkeer gaan verby soos 'n strompie in die reën en hy staan daar doodluiters, asof hy bespreek is vir 'n trein. Wat 'n padreëls, wat 'n padreëls. Wie het hulle laas gesien? Gaatjies hier en lyne daar, die pad lyk amper soos 'n kunswerk in wording. Wat 'n padreëls, wat 'n padreëls. Ek probeer maar net verstaan. Ek kyk links en kyk regs en hoop my kar onthou nog self waarheen om te gaan. Waarheen om te gaan. Dan kom die petrolprys en maak jou oggend sommer klaar. Jy kyk na die bedrag en wonder, is dit vir 1 liter of 'n kar? Jy betaal met 'n sug en klim stadig weer terug. Jou beursie voel so lig soos 'n veertjie in die lug. Die trokke ry en ry soos 'n lang familiefees, die een agter die ander, almal op dieselfde reis. Die spoorlyn staan en wag vir daar wat beter gaan. So ons ry maar almal saam op die groot nasionale baan. En toe sien ek 'n verkeerslig. Ek kyk mooi. Ek voel sommer spesiaal. Toe verander hy. Ek weet nie of dit groen of rooi was nie. Maar almal het besluit. 'n Paar tekens staan skeef soos 'n ou man met 'n kierie bord sê 40, maar niemand weet presies waarom nie. Die foonkaart sê daai reg, maar daar is glad nie 'n straat. Nou wonder ek of die ding dalk ook maar net probeer raai. 'n Bus trek stadig weg, 'n fiets ry in die baan, 'n trek. Ek kom van voor af, maar probeer maar aangaan. 'n Skaap staan langs die pad en kyk met groot verstand. Ek sweer hy skaap verstaan die verkeer beter as ek vandag. As ek vandag. Wat 'n padreëls, wat 'n padreëls. Wie het hulle laas gesien? Gaatjies hier en lyne daar, die pad lyk amper soos 'n kunswerk in wording. Wat 'n padreëls, wat 'n padreëls. Ek wil net veilig huis toe gaan. Ek hou my oë wyd oop en laat my kar maar self besluit waarheen om te gaan. So ry maar rustig, vat dit dag vir dag, want elke draai bring iets wat jy glad nie verwag. 'n Gaatjie, 'n taxi, 'n bord wat skeef daar staan. Ek haal die wasem en ry maar werk toe aan.